hartlike goeiedag aan jou. Daar is 'n storie van 'n vrou wat elke oggend dieselfde roete werk toe gery het. En sy het altyd by dieselfde verkeerslig gestop. En op daardie hoek het daar 'n ou man gesit met 'n kartonbordjie. Ek is moeg, help asseblief. En aanvanklik het sy weggekyk. Nie omdat sy hard was nie, maar omdat haar eie hart ook moeg was. Sy was self in 'n seisoen waar sy net deur die dag gekom het. Sy het geglimlag en niemand het dit bevraagteken nie. Sy het dit gaan goed gesê terwyl haar kussing snags die waarheid geken het. Maar een oggend, toe sy weer by daardie verkeerslig stop, kyk die ou man op en hulle oë ontmoet. En vir die heel eerste keer sien sy nie 'n bedelaar nie. Sy sien 'n mens met 'n storie. 'n Mens met verliese. 'n Mens wat dalk ook moeg geword het om sterk te wees. En sy draai haar venster af en gee haar koffie wat sy gekoop het vir hom. Hy neem dit met bewende hande en hy sê net 2 woorde. God weet. En daardie 2 woorde het haar hart gebreek. Want soms het ons nie 'n lang preek nodig nie. Soms het ons net nodig om te hoor, God weet. God weet van die trane wat jy vinnig afvee voordat iemand dit sien. Van die gebede wat jy nie meer woorde voor het nie. Van die glimlag wat jy dra terwyl jou hart in stilte eintlik bloei. Van die kind oor wie jy bekommerd is. En die huwelik waarin jy alleen voel. God weet van die rekening wat jy nie weet hoe om te betaal nie. En van die moegheid wat nie deur slaap weggaan nie. En Psalm 59 vers 9 sê, U hou boek van my omswervinge. Vang my trane op in U kryk. Sjoe, dink net vir 'n oomblik daaraan. Jou trane val nie net op die grond nie. Hulle verdwyn nie in die nag nie. God vang dit op. Hy ag jou trane kosbaar. Wat vir ander dalk net emosie is vir God 'n taal. Jou trane praat voor die troon wanneer jou mond nie meer kan nie. En miskien kyk jy vandag na jou lewe en jy voel, Here, ek weet nie of ek nog kan nie. Dan wil ek vir jou sê, jy hoef nie vandag die hele pad klaar te stap nie. Jy hoef net vandag die volgende tree te gee. God vra glad nie vandag vir jou om sterk te lyk nie. Hy nooi jou om eerlik te wees. Daar is 'n groot verskil. Sterk lyk sê, ek het alles onder beheer. En eerlik wees sê, Here, ek het U nodig. En dit is waar genade begin. Daardie vrou het later vertel dat sy gedink het sy gee vir die man koffie, maar eintlik het God vir haar 'n boodskap deur hom gegee. Ek sien jou. Ek weet, want ek is hier. Vandag is dit dalk God se boodskap aan jou. Jy is nie onsigbaar nie, jy is nie vergeet nie, jy is nie verlate nie, jy is nie net nog 'n mens in 'n besige wêreld nie. Want die God van die hemel en die aarde ken jou naam. Hy weet waar jy seer gekry het, waar jy probeer het, waar jy teleurgesteld is. Hy weet hoeveel krag dit jou gekos het om net vandag weer op te staan. En hy sê, my kind, ek tel jou trane, maar ek tel ook jou dae. En hierdie seisoen gaan nie vir altyd hou nie. Hou net vas. Nie omdat jy sterk genoeg is nie, maar omdat hy getrou genoeg is. Ek is Lenet Beer vir Radio Kansel.